Hallo, my naam is Dani Botha. Soos almal weet, is ek voorheen by Dentdokter gewees vir 14 jaar. Ek is nou die under new management hierso by the Schützenhaus. Trading as JD's Pub and Grub, as julle mooi kan sien hierso. Ons het baie planne met die pub. Hy is omtrent al so amper 2 en 'n half maande oud. En ons het ons ou customers al baie van hulle teruggewen hiernatoe deur middel van ons geselligheid wat ons in die aande het, die vuur. Ons het braaipakkies wat ons doen op Woensdae, Vrydag, Saterdag en Sondag. En ons het deur die dag het ons 'n lekker pub lunchie ingestel met Russian and chips teen bekostigbare pryse, R15, as ook 'n bord chips en R15 en dan natuurlik 'n pie, gravy en chips vir R20. Julle kan ons gerus kom ondersteun. Ons het ook natuurlik as julle as ons sal 'n glimps vang, julle sal in die koerant sien ons gaan 'n redelike advertensie doen omtrent ons paal wat hier staan. Ons het redelike pret op die paal en mense dink altyd as 'n paal so in die binnekant is, dis mos maar 'n verlelike ding en gewoonlik is die vrouens ons maar baie baie skepties hoekom 'n paal is, maar op hierdie stadium is dit die meeste van die manne wat hom gebruik en natuurlik het ons ook 'n kompetisietjie wat ons altyd doen. Ons sit 'n paar randjies bo en dan sê ons vir die dames om op te klim. Ons bedien ook koffie hierso. Ons bedien enige soort alkohol wat jy kan aandink, bedien ons hierso. Ek het hard gewerk sover om die plek te kry waar hy is. Want geen onder 18s is toelaatbaar binne in die kroeg nie. Maak nie saak of hulle weg is van die kroeg af, by tafeltjies sit of dit nie, hulle mag glad nie hier wees nie. Jammer daaroor. Ek is besig om aan 'n plan te werk. Ek weet nie hoe lank dit gaan vat nie, want dit is verskriklik baie munisipaliteit reëlings en dit wat moet gedoen word. Maar ons planne vorentoe met JD's Pub is om dit die beste te maak. Ek glo baie mense ken my. My seun is saam met my hierso, Jean Botha. My stiefseun is saam met my, Dion Libbe, en dan ons ou barman mannetjie wat hier is Johan. Norkie, hy is ook nog steeds hierso. En dit is 'n lekker family pub waar jy en jou vrou na toe kan kom. Jy kan rustig 'n drankie kom hê en vernaam op naweke met die rugby wat nou in die gang is, né? Kook dit hierso. Dis 'n pub vir almal. Suid-Afrikaanse rugby en ons geniet dit hierso. Baie dankie.